Right, jy weet, in jare soos hierdie tel elke sent, nê. Nee. Okay, pay as you farm. Jy weet, daai wat op die bakkie is, alles. Ou Brix, Rutger, ons het vandag gou vinnig uit gou kom 'n paar units haal en al die dinge. So, kom ons vind gou 'n bietjie uit hoe loop hierdie ding deesdae en jy kan tot 30% op jou goed spaar. Rutger, hoe lyk dit? Toepa, lekker, en jy? Nee, wat, rustig. Okay, pay as you farm, vir die ouens wat nog nie weet nie. Gee ons net gou so vinnige oorsig, wat is dit? Toepa, baie eenvoudig, seisonale implemente vir graanboere. Jou trekkers wat jy mee rip en so, en jou groot trekkers, jou planters werk baie lekker en jou stroopers. Dis min of meer waarvoor dit werk. So al die goed wat nou in die veld besig is, jou stroopers, al daai goed, sodra hulle nou tot ruste gekom het, nou is daar stroopseisoen, gaan hy stoor toe en dan kry jy afslag terwyl hy in die stoor staan. Amper so iets. Ons bewys amper vir die aktuarisse. Ons het hulle mooi geleer hoe dit werk, of ons het hulle mooi verduidelik hoe dit werk. Die goed staan lank. Ons bewys vir die aktuarisse hoe lank die goed staan in die stoor en dan op maand 13 kry hy sy afslag. Ons het nou Mei maand sin uitgewerk. Ons het so plus minus 250 000 rand net hierdie maand teruggegee aan boere. Dis 'n lekker oproep om te maak aan hulle, om te sê, luister hier, vir hierdie polis 3 maande, 4 maande betaal jy nie meer premie nie. Dis 'n lekker cash flow. En dit is hoe hy basies terugkom. So kry nie noodwendig fisies die geld terug nie, net vir die volgende jaar, maar eerste 2 of 3 maande se premies, biking price is dan afgetrek. Ja, so 3 en 'n half maande gemiddeld wat die ouens afkry die volgende jaar. Dis 'n lekker cash flow pluspunt. Uitstekend. Nou okay. Jy het nou gou kom units kry hierso wat jy hiernatoe gekoerier het. Jy kom net kom optel. Wys my gou vinnig hoe werk daai goed en dan as hulle in die Net sommer vinnig net vir jou so sê, hierso het ons nou so 15 units. Ek het so 20 units kom haal. Dis 'n GPS unit. Al wat die ding doen, is hy bewys vir, dis net om 'n audit trail En te is kry waar die ding eenvoudig, loop. die ding kan jy aan die buitekant van die trekker opsit, net onder die bonnet of wat ook al. Hy Dis 'n positiewe en negatiewe draad, hy moet krag hê, daar gaan hy. Waterproof, dustproof, daar Daar gaan gaan hy, hy. einde van die storie, niks snaakse goedjies nie. So, maar kyk, dis nou eintlik lekker. Ons gaan omtrent nou so 20 units wat ons nou moet installeer, bietjie minder, maar omtrent 90% van ons kliënte gebruik ons die JD Links, die AFS Connect, die Trimble wat op die stroper en trekker is. Ons trek die data van daar af. Ons wil eintlik nie installeer nie. Net die wat nie geïnstalleer is nie, is hierdie 'n baie goedkoper opsie om mee te gaan. Verder gebruik ons dit wat die boer klaar aan het. Dis omtrent 90% van ons implemente wat nou loop, is JD Link of AFS Connect. Hoe maak ek as ek een van daai goed soek? As Of ek soek nou 'n pay as you farm, sorry, ja, ek soek Makelaar. ek wil daai ene doen, ja. Chupa, ons werk net deur makelaars. So kontak jou makelaar, vra vir hom bietjie oor die produk. As hy nie weet nie, sê vir hom hy moet uitvind. Hierdie ding werk regtig vir die boere. Ja, dit is net 'n dis so logiese, eenvoudige produk. Is 'n motor alleen produk. Dit, ja, hy het 10% Ek hoef nie al my goed by bandedekking. King Price te hê nie, ek kan net pay as you farm Jy vat. kan nee. net jou sekere jou seisonale implemente wat vir pay as you farm werk, kan ons oorskuif en dit werk. Verstaan, dit is regtig 'n produk wat werk. So as jy jou laaste bietjie nog wil spaar op jou versekering, pay as you farm, nê. Nee, dan betaal jy net wanneer jy actually die goed gebruik.